My naam is Charlton Phillips en hier is my getuienis. Ek het baie opgegroei in die Kaap en ek het baie opgegroei met woede in myself, want die tyd wat ek toe gebore is, het my pa was nie dronk gewees. Ek was gebore gewees en hy het gesê ek is nie sy kind nie. En so het ek opgegroei met daai tipe ding in my kop en van waar ek behoort, wie is my pa? En op 'n tyd en dan toe ek besef my is my pa en as hy het my net verwerp dat gevoel omdat hy nie 'n pa gehad het in sy lewe nie, het hy gevoel hy wil vir my ook verwerp, amper soos ek is nie sy kind nie. En ek het so opgegroei en ek het baie geheeg geraak aan my ma en my ma het vir my altyd geleer, ek moet nooit terugstaan vir enige geveggie, ek moet altyd uitgaan, ek moet 'n man wees en so het ek opgegroei met dit. En ek het baie keer het ek beklei om goed reg te kry, om te veg, om goed reg te kry en ek het baie keer goed reg gekry deur beklei. Maar dit was nie die regte ding om te doen nie. Om goed reg te kry deur beklei is net die regie. En dit is die werke van Satan. En so het ek opgegroei en so ek en my pa ons het 'n goeie huis gehad en goede, maar met dit al die goede wat gebeur het ek nog steeds gelei aan verwerping, want ons het die vader liefde gehad van mekaar. Ek het nie my pa se liefde, ek het dit gesoek, ek het 'n pa se liefde gesoek. As ek rugby gaan speel het, dan het hy nooit gesê, hy gaan kom kyk hoe speel ek rugby nie, want hy was ander kinders se paans wat kom kyk het. En hy het 'n baie groot leemte in my hart gelos, 'n baie groot stuk weg in my hart gelos. En ek het daai liefde dit gaan soek. En ek het dit gaan soek by beklei, by om beskof te wees en net rou te wees in die lewe. En ek het begin steel. Van kleins af het ek al begin steel al, dit was 'n saad wat in my geplant gewees het. Ek het begin vat van my ma, ek het begin vat van my broer, ek het begin vat in die huis, ek het my ma se huis kaal gesteel. En almal die goed het gebeur, eintlik was ek nooit op drugs nie. Ek het altyd net geveg en ek het saam die bendes geloop, saam die 27 bendes, ek het saam verskillende bendes geloop en ek het net hewig gesaai in die mense lewe, ek het mense geroof, ek het die huis ingebreek van mense. En almal die goed het so by mekaar gekom, dat ek net al die liefde gaan soek het, wat ek by 'n pa wil gesoek het, was daar nooit liefde vir my nie, maar ek het nooit besef dat die Here eintlik 'n pa is vir ons, 'n vader vir ons is. En almal die goed het so by mekaar gekom en toe ek begin 'n tik gebruik, toe ek verslaaf geraak aan tik, en toe ek verslaaf geraak aan dagga, en toe's eerste sigarette, en toe's het tik, en toe's het dagga, en toe's het buttons, toe's het Mendrix, en dit het 'n rou effek op my lewe gehad, want alles was toe weggeneem van my af. Die tik het kom vat, hy kom steel by my, hy kom baie goed, hy kom verwoes by my lewe, hy het my ma gevat van my af, hy het my broer gevat van my af, en my pa is 'n verslaafde alkoholist, hy is uit die huis, het ons my ma en my pa is geskei, maar almal daai goed bygevoeg, as waar die vyand kom steel het, en die vyand het net kom vat, en op die einde van die dag het ek so verslaaf geraak aan tik, dat ek nie meer sonder kan wees nie. Dat ek enigiets te doen vir tik. En die enigste, die ding wat ek gedoen het vir tik, die meeste ding wat ek gedoen het, is die mense te roof. En om te hoor mense, hoe skree hulle as mense hulle sakke vat van hulle af, dan skree hulle. En om mense seer te maak, om van my familie te steel, om van my ma se py te vat. En niks te dink af van ek was net te gemors. En die Here het gekom en hy het regtig waar en hy het kom minister my hart in en hy het kom oorvat in my hart in. En die tyd wat ek die Here ontmoet was 2017 het ek die Here ontmoet. 2016 het ek die Here ontmoet. En
hy het regtig oorgevat in my hart en ek het hom ontmoet en ek het sy hand gevat en het gesê, hierso, ek is 'n pa vir jou, ek is 'n vader vir jou. En met die 8 tot 13 jaar verslavendheid in my lewe van tik, het ek geen liefde gehad in my lewe nie. Het was net 'n dooie stuk kool in my lewe gewees en ek dink vir mense buite kan ek wil sê, daar is baie hoop, daar is hoop, in die Here is daar hoop, en die Here kom maak jou vry. Die Here kom en hy ruk jou, en hy vat jou en hy sif jou tot wanneer jy moet vir hom aanbid. Want hy is God, hy is koning, hy is alleenlik as hy God, en hy kan vir jou red. Hy kan jou hand vat. En ek wil net vanoggend vir die moeders daar buite kan sê, daar waar jou kind nou is, hy steel in jou huis, hy is net, hy verwoes jou hele lewe, jou familie se lewe. Dra hom op na die Here toe en bid vir hom. Dra hom op na die Here toe. Gaan op jou knieë voor sy kooi, bid vir hom. Daar is hoop. Maar as daar tafelaf moet gee, dan moet tafelaf gegee word ook. Dit is net te sê dat alles moet smooth gaan nie. Maar hy moet besef dat die Here is koning en hy moet besef deur tafelaf dat hy God nodig het, ook by homself. Ons moet lewe spreek in ons kinders se lewens in. Ons moet lewe spreek in ons eie lewens in. Ons moet begin 'n lewe spreek oor jou familie se lewens, want op die einde van die dag is wat jy praat, wat jy spreek, sal dit oor jou kom. En so wat die Here ook vir jou sal seën. Ons moet begin bid, ons moet begin vas, ons moet begin die Here se aangesig soek en ons moet begin vorentoe gaan met God se vuur. Ons moet nie meer terugstaan nie. En as die Here sê ons moet go aan, ons go vir evangelisasie, ons moet mense gaan bereik in ander lande, ons moet mense gaan bereik in ander plekke waar hulle die Here ken nie. Ons moet mense gaan aanraak, ons moet mense gaan deur die Here moet ons mense gaan aanraak. Ons moet altyd dit besef, ons moet deur die Here die mense gaan aanraak, sodat die Here in ons kom vloei, sodat die Here se gees in ons kom vloei. Die Here se vuur, as die Here se vuur op jou kom, dan is daar geen meer terughou nie. Daar is nie meer terughou nie. Ons kan nie meer besef, ons kan nie meer onsself jammer kry nie. Ek het gister dit gesê op 'n foon. Ons kan nie meer onsself jammer kry nie. Ons moet begin die Here dien. Ons kan nie nou nog sit in ons polse kou en goed nie. Ons moet die Here dien. As dat die Here is baie lief vir julle. En die Here wil 'n wonderwerk in die lewe kon doen. Ek staan hier so as 'n wonderwerk. Ek staan hier so as gevlinder, ek het 'n blinde oog, ek het 'n winkel geroof. Maar ek kan vandag sê dat die Here vir my vry kom maak het. En daai dag kan ek vir 5 jaar tronk toe gaan het, maar die Here het besluit iets anders besluit in my lewe. Hy het besluit dat ek 'n kind van God is. Hy het besluit dat ek vir hom moet dien. Hy het besluit dat hy my baie lief het. Hy het besluit dat hy sê hierso op my T-shirt staan, Johannes 3 vers 16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat niemand mag verlore gaan. Dit is wat hy besluit het vir my lewe. En dit is my identiteit. Hy het my so lief gehad, dat hy vir my gestuur het, dat ek nie mag verlore gaan nie. En as baie mense dit kan besluit, dit kan besef, en dit vat, dan sal ons 'n beter wêreld hê. Loop met die vuur van God, en die bose sal van jou afskroei. As jy jou oë op Jesus hou, dan sal jy vorentoe gaan. En met Jesus kan ons alles doen. Maar sonder Jesus kan ons niks doen nie. Ons moet onder sy sambreel staan. Ons moet nie wegbeweeg nie, want dan staan ons alleen. Ons moet onder sy sambreel staan. Amen. Zo, sluit.